Wees gegroet in daardie wonderlike en pragtige naam van ons koning Jesus. Ek wil vir jou skrif voorhou en daarna wil ek met u praat. Die woord van die Here sê vir ons in Malagi hoofstuk 1 vers 6. 'n Seun eer die Vader en 'n knegt sy Heer. As ek dan 'n vader is, waar is my eer? En as ek 'n Heer is, waar is die vrees vir my? Sê die Here van die leerskare aan julle o priesters wat my naam verag. Maar julle sê, waardeur het ons u naam verag? Ek wil vir manne en vroue, kinders, wil ek sê, kom in die orde. Waar is die respek vir God? Waar is sy eer? Hoekom is daar geen vrees vir die Here dan meer in ons nie? Ek sien al hoe meer manne wat op die media verskyn, wat die woord van God predik of 'n boodskap deurstuur. Manne met keppe op hulle koppe, met 'n hoofbedekking. Hoe lees u dan die woord van God? Waar is die eerbied vir God? Sê die woord van die Here dan nie tereg? As 'n man bid of profeteer met 'n hoofbedekking, dan doen hy sy hoof oneer aan, en sy hoof is Christus. Vroue kom voor God in aanbidding en in lofprysiging. Hulle profeteer sonder hoofbedekking. Terwyl die woord van die Here sê, as 'n vrou bid of profeteer, moet haar hoof bedek wees. Das manne wat nie eers weet hoe om met God te praat nie. Dat somme Here J, Here Joe, Here J beloof. Kom in die orde, man. Dis hoekom dit met mense, met manne, vroue, kinders gaan soos dit gaan. Hulle bly in die laagte, omdat jy geen respek vir hierdie almagtige God het nie. Verander jou houding teenoor God. Kry jou houding, kry jou manier reg teenoor God. As ons in howe verskyn en ons moet praat, ons mond oopmaak, dan begroet ons die man in die hof, edel agbare. U edele, die saak staan so. Wanneer ons met mense praat wat hoog geplaas is, dan het ons 'n tipe aansit manier, houding. Ons voorkom is ja, jy weet nie hoe jy jou moet gedra nie. En wanneer jy in die teenwoordigheid van daardie hooggeplaaste is en jy moet met daardie persoon kommunikeer, dan is dit op jou ordentlikste. Dis u. Wat kan ek vir u doen? Wat wil u hê? Wat verlang u? En ons praat op ons ordentlikste. Want dis gesiene manne of gesiene vroue met wie ons praat. Maar as ons met die Here praat, wil ons met hom praat asof hy ons chommie is. Asof hy 'n kind is. Here Jay, Here Joe, kom in die orde. Kom in die orde. Kry respek. As jy nie respek het nie, kry respek.